Nou, u het al gesien in die program, my thema vir die boodskap vanmôre is geloof in krisistye. Geloof in krisistye. Nou, ek wil nie die indruk skep dat ons die geslag of generasie is wat nou die eerste is wat krisisse beleef nie. Krisisse was nog altyd deel van die mensdom sedert die sondeval. Ek meen, dit was 'n krisis. Toe die vroeë Christene vervolg is deur die Romeine en gemartel is en doodgemaak is. Vir hulle was dit 'n krisis. En deur die eeue was daar krisistye vir die kerk en vir die wêreld. Was 'n krisis in Suid-Afrika. Toe hulle besig was om die Anglo-Boereoorlog te verloor teen 'n oormag Britte met hulle verskroeide aardebeleid. Was 'n krisis tydens die depressie jare. En mense nie suiker en basiese lewensnoodsaaklikhede kon kry nie. Maar ek dink ons kan met redelike sekerheid sê dat ons leef in 'n tyd waar daar beide nasionaal en internasionaal waarskynlik meer en komplekser krisisse bestaan as ooit in die geskiedenis. Nog nooit van tevore was daar sulke lewens en mense en mensdom vernietigende moontlikhede wat soos wolke oor ons huiwer nie. En baie van hierdie krisisse ook in Suid-Afrika raak onsself. Wat talle van ons die sit, het een of ander krisis van een of ander aard. En ek wil vanmôre met julle praat oor Jesus se tydlose woorde in Johannes 14 vers 1, waar hy vir ons die antwoord gee waarom ons kan voortgaan en kan vorentoe kyk. Kom ons lees net eers Johannes 14 vers 1. Daar staan hierdie eenvoudige woord, ek dink is van die bekendste woorde in die Bybel. Die meeste van julle gaan dit herken. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God. Glo ook in my. Dis my kernteks vanmôre. Maar ek wil net hê ons moet kyk na net so terloops na vers 2 en vers 3 want hy brei hierop uit. Hy sê in die huis van my Vader is daar baie wonings. Dis asof hy 'n ekstra rede gee waarom ek en jy kan moed hou en bly hoop. Want as die ergste gebeur op aarde dat jy tot die einde van jou lewe kom, dan is daar vir jou 'n bestemming. Hy sê in die huis van my Vader is daar baie wonings. Hoe presies dit gaan wees en hoe dit in hierdie ander dimensie gaan bestaan, weet ons nie altyd nie, maar in ons aardse konteks wil hy vir ons sê, as jy sterwe, as alles hier verby is, gaan jy nie woningloos wees nie. Jy gaan nie op straat sit, geestelik op straat sit. Die hemel het nie straatkinders nie. Hy wil vir ons sê dat die hemel het ook nie plakkerskampe nie. Sê daar's 'n woonplek vir elkeen wat sterf. In die huis van my Vader is daar baie wonings. En dan voeg hy by, as dit nie so was nie, dis 'n ongewone stelling. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Interessant dat hy dit sê. As ek wil beklemtoon, ek sê dit nie sommer net ligtelik. As dit nie so was nie, sou ek dit nie vir julle gesê het nie. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. Dis hoekom ek sê, jy gaan nie, maak nie saak hoe oud jy is, wanneer jy by die dood kom nie. Jy gaan nie op straat sit in die hemel nie. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En enigiemand wat sterwe, al is dit 'n kindjie, kan jy verseker wees, daar's nie woningsnood in die hemel nie. Niemand sal sterf, geen gelowige sal sterf, geen kindjie sal sterf, sonder dat die Here Jesus nie vir daardie persone plek berei nie. Ek gaan of julle plek te berei, sodat julle ook kan wees waar ek is. Dis vir my baie spesiaal. Hy sê nie sodat julle in hierdie wonings kan wees nie, of sodat julle in die hemel kan wees nie. Hy sê sodat julle kan wees waar ek is. Vir my is dit die ondubbelsinnigste omskrywing waar die hemel is. Die hemel word nie in die eerste plek gedefinieer aan goue strate en parelpoorte nie, of mooi wonings nie. Die hemel word gedefinieer deur by God te wees, sodat jy ook kan wees waar ek is. Laat jou hart nie ontsteld word nie. Glo in God. Glo ook in my. Daar was spesifieke redes waarom Jesus hierdie woorde daardie nag vir sy disippels gesê het, en ek gaan nou vir julle die konteks skets. Maar dis tydlose woorde. Deur die eeue heen was dit vir soveel mense in verskillende omstandighede, van die slagveld, van loopgrawe,
tot mensen wat een doodsangst verkeer, mensen wat niet weet wat ik kan toen nie, was hier die woorden een soort van een toevlug, een anker geweest, in soveel verschillende omstandigheden. En verstaan het mooi, als Jezus zei, laat je hart niet ontsteld worden, is het niet een soort van een machteloze, fatalistische uitspraak. Het fatalisme betekent, whatever will be, will be. Keizera, sera. Dit is niet wat in die woorden vervat is. Jezus sê nie net, moet nie worry. Hy gee ook die rede, hy sê, glo in God, glo ook in my. En ek denk as op min plekke in die Bybel is daar woorde wat so prachtig en so ingestel is om te vertroos. Dit is belangrijk dat ons sal weet in watter context het Jezus hierdie woorde gesprek. Wat het sy disciples op daar die stadium ontsteld gemaakt? Vanmorgen kan Heilige Gees vir jou vraag, nie dat hy nie weet nie, wat maak jou op hierdie stadium in 2022, in jou hart, in jou leven, in jou lichaam, in jou wereld, in jou Suid-Afrika, wat ontstel jou en vir my? Maar sy disciples het in een specifieke context, het hulle ook ontsteltenis ervaar. En dis waarom hy met hulle praat. Nou as jy die hele gedeelte kyk hier van Johannes 12 af, 12, 13, 14, 15, 16, 17, tot by hoofstuk 17, het is die aand gesprek in die boevertrek waar Jezus die laatste avondmaal saam met sy disciples gehad het. So dit was die langste dialoog of discours van Jezus wat in die skrif vir ons vastgevang is. Johannes die evangelie van hoofstuk 12 tot hoofstuk 17, 5, 6 hoofstukke, wat Jezus se woorde dier Johannes opgeteken is. En hier sit hulle, en ek wil hier met die beeld vir jou, of prentjie vir jou voorstel, ek was nou die dag 4 weke terug, weer na die plek waar die boevertrek volgens oorlevering gestaan het, op die berg, op Sionsberg. En ek het so gekyk in die saal, die eeuwe oude saal, of boevertrek waar daar is, en kon my voorstel hoe dit daar die aand was, dit was die aand. Daar was een lang plat tafel, want op daardie stadium het hulle nie op stoelen, soos ons sit langs die tafel, het op hulle linkersy gelee, gestut op die linkerarm, en met die rechterhand het hulle geëet. Daar was een paar olielampies, wat somber lig in daardie boevertrek gebring het. En Jezus het gesien dat sy disciples, dat hulle swaar kry. Hy kon hulle gesigte sien, dat hulle bedroef is, en dat hulle geweldig ontsteld is. En die vraag kom, waaroor was hulle ontsteld? Nou as jy die vorige hoofstuk lees, hoofstuk 13 van Johannes, wat in daardie boevertrek afgespeel het, het Jezus drie dinge genoem wat sy disciples daardie nacht baie ontstel het. In die eerste plek het hy vir hulle finaal gesê, dat hy van laag weggaan. En hulle was verskriklik, kan jy dink, verward oor wat nou. Die tweede wat hy gesê het wat hulle ontstel het, is dat een van hulle hom sou verraai, een van hy 12. En die derde wat hy gesê het, was dat een van hulle hom sou verloon, onderskeidelik Judas en Petrus. En ek weet nie wat het hier hulle gedagtes gegaan nie. Het hulle gewanhoop aan die Messias? Was hy regtig die Messias? Maar die feit was, hulle lewe was geruk, hulle hok was geskud gewees, toe hulle hierdie dinge hoor. Nou, is het interessant dat in die lig van hierdie woord wat Jezus gesê het, laat julle hart nie ontsteld word, dat ons ook sal kennis neem, in die tyd van Jezus was daar een belangrike stroming wat onder die Grieke bestaan het, wat ons noem die Epikureërs. Die Epikureërs. Nou die Epikureërs was een groot groep van die destijdse beskaafde wereld, wat geglo het, een mens moet leef vir die dag. Jy moet nie worry oor môre of iets van die, moet nie bekommer oor dinge nie. Hulle het ook hierdie woorde van Jezus gebruik. Julle moet nie hulle ontstel nie. Of in Engels, don't worry. Trouwens, hierdie liedjie wat so klompie jare gelede so populair was van don't worry, be happy, was min of meer die Epikureërs se slagspreuk. En die rede hoekom hulle gesê dat hulle nie moet bekommer of ontstel wees nie, hulle sê, as daar wel gode is, nou die Grieke was politeïste, veel goderry was deel van hulle kultuur. Hulle sê, as daar wel gode is, as hulle so bezig met hulle eie ding, hulle het nie tyd vir julle nonsens nie, vir julle probleme nie. Vir hulle maak het nie saak of jy swaar kry, of huil, of jy smarte het nie. Hulle is bezig met hulle eie dinge, so, dis ook ongesê,
moenie bekommer wees nie, moenie worry nie, moenie ontstel wees nie. Want die goede gee nie vir julle om nie. So leef vir die dag, want laat ons eet en drink, want môre sterf ons. Dis wat hulle slagspreek gewees. Moenie oor iets bekommer wees nie. So hulle motivering was, die goede gee nie om nie. Nou Jesus sê dieselfde woorde, min of meer, as die Epikureërs. Hy sê ook, laat julle hart nie ontsteld word. Maar sy motivering, sy rede waarom hy dit sê, is nie omdat die goede of omdat God nie omgee of belangstel nie. Hy sê, julle hoef nie bekommerd te wees en ontstel nie, julle moet glo in God en ook glo in my. God stel in julle belang. Julle maak saak vir God. Hy gee vir julle om en hy hoor julle gebede, glo in hom. Wat die woorde van Jesus nou nog meer aangrypend maak. As jy net gaan na die hoofstuk 13 vers 21 sê jy sien, toe Jesus hierdie woorde gesê het, was hy self hewig ontsteld. Jesus was self ontsteld. Die woorde sê na vers 21, hy sê, toe Jesus dit gesê het, het in sy gees ontsteld geword, en getuig en gesê, voorwaar, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. So Jesus sê hierdie woorde van aan sy disippels en aan ons, dat ons nie moet ontstel nie, terwyl hy self verstaan het, wat het is om ontstel te wees. Want hier by hom in die vertrek, sit een van 12 manne wat hom vir 3 jaar gevolg het, wat hom sou verraai daardie nag. Hier by hom sit, naby hom sit Petrus, wat hom vroeg in die volgende oggend sou verloon en sê, ek ken hom nie. Dit het hom ontstel. Nou miskien sê jy verstaan hoekom die Hebreërs skrywer in hoofstuk 4 vers 15 sê, want ons het 'n hoëpriester wat met ons swakhede medelee kan hê, omdat hy in alle opsigte versoek is, net soos ons. Jesus praat nie as iemand wat kontak met die werklikheid verloor het nie. Dit jy mooi verstaan, al is God onsienlik, en al woon hy in 'n ander dimensie, en al vul hy alles, is hy nie, jy weet, so partij van ons, partij keer voel deesdae van ons politieke leiers, wat elke dag kom met nuwe beloftes en nuwe mooi praatjies sê, ons gaan vir julle water laat kry, ons gaan oktober maand gaan die begin word om elektriciteit herstel te word, of wat ook al nie. Wat nie hulle voete op die grond nie, wat nie met die grassroots vlak te maak het nie. Dis hoekom God na hierdie wêreld gekom het, gebore as 'n vrou. Hoekom hy dors geword, hoekom hy honger geword, hoekom hy voet geloop het. Sodat hy werklik kan verstaan. Hy weet wat het is om ontstel te word. Hy weet wat het is om by die graf van 'n dierbare te staan en te huil. Hy weet wat het is om deur vriende in die steek gelaat te word. Hy weet wat het is om honger te hê. Hy is in alle opsigte net soos ons versoek, sonder sonde, en daarom kan hy met ons medelee hê. Toe Jesus hierdie woorde sê, laat julle hart nie ontsteld word nie, was hy self ontsteld, en dan wil hy die binnenkant uit my uitroep, o, wat 'n heiland, wat 'n Here, wat een wonderlike Here, dat terwyl hy self gekwel en gefolter was, die kruis wat op hom wag, troos hy andere. Troos hy my en jou. Wat 'n liefde, wat 'n selfverloning. Nou broers en susters, om ontstel te word, is deel van ons aardse bestaan. En daar is verskillende dinge, wat verskillende mense ontstel. Party mense word deur kleiner dingetjies ontstel as andere. Maar ons allemaal word op een of ander tyd of op een of ander manier ontstel, want daar is so baie dinge in die verskillende areas van ons lewe wat 'n mens kan omkrap, wat jou die mekaar en onseker en verward laat voel, wat jou onrustig maak, wat jou bang maak, wat 'n mens laat voel, amper soos 'n blaar wat op 'n kokkende stroom rondgegooi en rondgedobber word. En dit kan voortspruit uit omstandighede en gebeure in jou huis, in jou huwelik. Kan gebeur as gevolg van dinge by jou werk. Kan gebeur as gevolg van politieke omstandighede. Ek dink die politiek van die dag ontstel baie van ons.
wereldomstandighede, as jy hoor wat aangaan in die Midde-Ooste en in die Verre Ooste, en jy hoor van al die potentiële moontlikhede, dat vir die eerste keer in die geskiedenis dit moontlik is, dat 'n derde wêreldoorlog die hele mensdom sal uitwis. Dat is die kommer van klimaatverandering en klimaatbesoedeling. Mens hoor net nou op die oomblik weer in Pakistan, ek sien vanmôre hulle praat van dit, is amper gelyk staan aan 'n Bybelse vloed. Sken van uiterste temperature en klimaatsomstandighede en natuur vrat soos nooit van tevore nie. Ek dink ons het 'n rede om bekommerd te wees, om besorgd te wees en verantwoordelikheid te neem as Christene. Hoe ver ons kan vir 'n wêreld wat net nie meer kan byhou by die uitbuiting van sy bewoners nie. Ons is besig om die wêreld op te gebruik, sy kapasiteit, sy vermoëns, en ons is in die moeilikheid. Dis 'n rede om ontstel te wees. Ek sê, daar's baie dinge wat ons kan ontstel. Persoonlike dinge, liggaamlike omstandighede, finansies, misdaad, die dood. Ons kan maar opnoem. Daar's baie dinge wat baie mense op verskillende tye ontstel. En jy kry baie keer mense as hulle jou wil beur troos, hulle bedoel dit goed, maar baie keer is dit so vlak. Sê, ag, moet jy nie ontstel nie. Moet jy nie ontstel nie. En ek weet, dit is goed bedoel, maar is makkeliker gesê as gedaan baie keer. Dit sê, moet jy nie ontstel nie. Maar Jesus, as hy sê, laat julle hart nie ontstel word nie, dan gee ook die rede. Dis die verskil wat ek en jy nie kan doen. Ons kan vir iemand sê wat 'n kindjie verloor het, of wat krities siek is, wat kankernuus gekry het. Ons sê, ag, moenie jou ontstel nie. Hoekom nie? Ons kan nie 'n rede gee hoekom hulle nie moet ontstel nie. Ons kan ons medelee of ons saamwees in die gemoed of gees kan ons daardeur beklemtoon. Maar ons kan nie die rede gee hoekom jy nie moet ontstel word nie. Maar Jesus gee die rede, of gee die belangrikste rede waarom jy jou nie hoef te ontstel nie. Hy sê, glo in God, glo ook in my. En nou is geloof nie 'n ingewikkelde teologiese term nie. Geloof beteken dood eenvoudig, vertrou my. Hê 'n kinderlike vertroue in my. Dis die grootste rede waarom ek en jy kan ontspan, ongeag wat in die wêreld, in Suid-Afrika en in jou lewe aangaan. Vertrou God. Jy sien, daardie kinderlike vertroue in God is die een reddingstou wat net sal hou en nie sal breek nie. Dis die een rots waarvan jou anker van die lewe nie sal afgly. Baie van ons het ander rotse waaraan ons geanker is, wat nie altyd stabiel is nie. Jou beleggings, jou geld, daar's baie dinge wat ons kan opnoem wat in sekere omstandighede vir 'n sekere tyd vir jou 'n mate van gerustheid kan gee, maar geen een van hierdie is absoluut gewaarborg vir altyd nie. Maar die rots van die eeue, op hom kan jy reken. Hy's altyd seker vas. Daar's baie ander dinge waaraan ons vertroue kan stel en wat in sekere omstandighede genoegsaam blyk te wees. Maar daar kom tye, ook in ons hipermoderne tye met wetenskaplike ontwikkeling, kom daar tye wanneer alle menslike vermoëns en middele ontoereikend blyk te wees. Vir baie van jou fisiese probleme kan dokters en spesialiste vir jou help, of ten minste die simptome onderdruk. Maar hoe goed weet ons nie, daar kom tye wanneer hulle ook nie weet nie. Wanneer daar geen ander hoop en geen toevlug is as God self nie. En is in sulke tye waar dit goed is om te weet, wonderlik is om te weet, ons kan hom ken en ons kan hom vertrou. Nou, Jesus se hulp en sy antwoord op ons ontsteltenis is 'n kort antwoord, maar is nie 'n oppervlakkige een en goedkoop nie. En ek wil dit weer sê, en ek sê dit met groot deernis. Ons moet versigtig wees as ons ander mense wat in moeilikheid is en ellende is, troos met vlak woorde, goedkoop woorde. Veral as die doodersprake is. In die hemelsnaam. Moenie vir mense strooi suiker oor hulle
oor hulle seer gooi. Moenie vir 'n ma wat haar kindjie verloor het sê ag, die Here het hom kom pluk vir sy blommetjie vir sy blomtuin nie. Dis goedkoop. Al bedoel ons dit goed. Jesus se antwoord is nie goedkoop en vlak nie. Dis nie 'n geval van ag, is okay, alles sal regkom nie. Sy antwoord is meer as godsdienst, is meer as kerk, is meer as tegnieke, is meer as selfvertroue, is meer as 'n goeie selfbeeld. Weet, in ons tyd is daar verskriklik klem op mense, kursusse en boeke wat jou selfvertroue kan verhoog. Ek dink baie keer dat ons bietjie te veel selfvertroue en te min godsvertroue. Jesus sê vertrou God, glo in God. Hy spesifiseer dit. Hy sê as jy ontsteld is, glo in God, glo ook in my. Jy weet, ons het deesdae in ons humanistiese liberale konteks gebruik mense dikwels so 'n soort van 'n amper onsydige ideologiese term. Hulle sê jy mag glo in die hoër hand. Nêrens in die Bybel word gepraat van die hoër hand. So algemene term, of het nou hindoe of moslim of christen is, een hoër hand, of die man daarboe, of nog een verachtelike term wat mense by die gebruik, die ou baas, daarboe. Jesus spesifiseer, hy sê glo in God, en glo ook in my. Glo in sy volmaaktheid, glo in sy almag, glo in sy grootheid, glo in sy liefde, glo in sy voorsiening, glo in sy sorg. Jy sien geloof, en nou wil ek by die kruks van die saak van hierdie teks kom, die woordjie geloof wat hier gebruik word, wil in die, vir die Griekse woord gee, en probeer indrukwekkend klink nie, maar die geloof, woordjie wat hier gebruik word, se stamwoord waar hy vandaan kom in die oorspronklike taal, beteken letterlik vastheid, standvastigheid, to rely upon, to trust. In die antieke tyd is dit voel gebruik, wanneer, en julle dames sal het nou baie goed ken, as jy nou so 'n klein opgeskote babiekie het, of kindjie het, wat nou huilerig is, of knieserig is, of bang is, oomlik as jy daai kleintjie vat, en jy, vrou het mos nou heupe wat daarvoor gemaak is, en jy sit daai kleintjie op jou heup, en jy hom vas, in die meeste geval is dit verby, hy is rustig. Wat is die rede? Hy is met eens nie meer los van sy ma, nie, hy voel weer deel van sy ma. Hy het daai stabiliteit en daai sekuriteit van sy ma. En interessant, in Jesaja 60 vers 4 word die Ou Testamentiese ekwivalent in die Hebreeus gebruik vir hierdie woord. Hy sê, jou dogters word op die heup gedra. Dit is 'n manier hoe mense wat kleintjies, wat bang is, wat ontsteld is, vinnig tot rus te kom, word op die heup gedra. Daardie deel wees van ma, daardie vertroue, geef vir die kindjie skielik rustigheid, selfs in die gesig van dreigende gevaar. Skielik maak die donker nie meer bang nie. Onthou dit wat ek nou vir jou sê. Jy weet dit. Jou kindjie wat bang is vir die donker, sy alleen in die kamer is, en hy weet nie waar die lig is nie, kan nie bykom nie, en hy is bang. Die oomblik as jy hom in sy arms neem, in jou arms neem, is hy nie meer bang nie, al is het nog donker. En as Jesus op die see, op die stormsee, na sy bang klomp disciples in die boot aangewandel kom, dan sê hy vir hulle, dit is ek, moenie vrees nie. En die golf het nie onmiddellik bedaar nie, maar hulle het bedaar. Jy sien, vertroue in God is soos wanneer 'n ma haar kindjie op sy skoot tel, of op haar heup tel. Om geloof in God te hê, vriende, om hom te vertrou, beteken om deel te hê aan die vastigheid en die stewigheid van God en Christus, die rots van die eeue. God is nie 'n tydgebonde God nie, hy is nie 'n God vir hierdie eeue nie. Hy het die toets van millennia deurstaan, en hy is waardig gevind om vertrou te word, om deur hom vasgehou te word en deur hom gedra te word, om in sy hand te wees. Sê Jesus nie self in Johannes, hy sê, ek gee die ewige lewe, en niemand kan hulle uit my hand uitruk nie.
O, wat er behoefte het ons nie in hierdie dag aan die vaardigheid, ach, die vastigheid en die stabiliteit om deel te wees van God nie. En ek wil afsluit met een metafoor, een voorbeeld, wat ons allemaal ken en wat voor mij al hoeveel keer in mijn leven persoonlijke vertroosting was. Ik denk die meeste van ons hou daarvan om by die see te wees, langs die see te loop, by rotse te loop. En as ek hierdie vers 1 vir jou so kan illustreer, as Jesus sê, laat julle hart nie ontsteld wees nie, vertrou God, glo in God, glo ook in my, dan kom ek elke keer my op as ek by die see is, en hier is 'n klomp rotse in die water. Julle weet wat daar rotse is, daar gewoonlik skulpies. En wat is 'n skulpie? Behalwe vir sy harde doppie, is dit 'n slakkie wat daar binnenkant is. Hy het nie eens bene nie, gebeendere nie. So 'n papslak, jy kan hom so tussen jou vingers pap wryf. Maar daai rots is oortrek gewoonlik met skulpe, mossels. En hulle sit daar aan daai rots, solank hulle lewe. En dan kan die golwe maar kom, een na die ander, met geweld en skuimende brander breek oor hulle. En as hy brander bedaar, dan sê jy die rots is nog daar, en die skulpie is ook nog daar. Maar dit maak nie groot, dit saak hoe groot die golf is nie. Dit kan 'n tsunami golf wees wat 'n skip kan omkeer. As hy daai rots getref het net om te pletter geloop, dan sit die rots nog daar, en die skulpie sit nog daar. Is dit die skulpie wat so sterk is? Allermins. Dit is die feit dat hy deel is van die rots. Hy het deel geword van die vastigheid en die stewigheid van die rots. Hy het nie sy eie inherente krag nie. En miskien moet ons minder staat maak op ons eie inherente vermoë. Dis hoekom ek sê, ouer ek word, hoe meer besef ek, dis vir my eintlik beter as ek bietjie minder selfvertroue het. En my vertroue meer is in God. Want my selfvertroue en my positiewe beeld van myself kom baie keer voor 'n toets wat ek nie kan slaag nie. Ek wil liewer deel wees van die rots van die eeuwe, wat onbeweeglik is, wat vas is, en laat daai groot brander kom, party van julle beleef op hierdie stadium, spreek woordelik branders in julle lewe, golwe, het voel vir jou soos 'n tsunami. My vraag is, is jy deel van die rots? Is jy vas in die rots? En as jy te swak voel, onthou net, dis nie jou sterk greep wat jou deel hou van die rots nie, dis God wat jou vashou. Dis sy hand in jou lewe. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Jou stabiliteit, die feit dat jy en ek het gaan maak, berus nie op ons krag en vermoë nie, maar op hom wat ons in sy hand hou en ons lief het, wat ons deel gemaak het van hom wat ons, ag, jy kan maar so dink. Dis nie beledigend vir God nie. As ek en jy ervaar in ons noutyd, in ons huil in die donker, dat hy ons op sy heup tel. En God word partykeer voorgestel, nie as 'n moeder nie, maar met die beste eienskappe van 'n ma. Hy sê, 'n vrou kan haar kind vergeet en 'n moeder haar suigeling, maar ek sê hulle nooit vergeet nie. Ek is sien wat haar kykers bederk onder haar vlerke. Jy is veilig as jy op hom vertrou. En uiteindelik, selfs wanneer ons by die einde van die pad kom, en die onvermydelike met ons gebeur, die dood, kan jy ook hoor wat sê Romeine 8 vers 38, want ek is versekerd, dat geen dood my kan skei van die liefde van God nie. So, ek is so bly, ek kan deel wees van die rots. Ek is so bly, ek kan in Jesus glo. Ek is so bly, ek kan 'n kind van God wees. Ek is so bly, ek is 'n Christen. Soos daardie kindjie op sy ma se heup, wil ek net op hom vertrou. Kom ons buig 'n oomblik ons hoofde in gebed. Onse wonderlike Here, my hart is opnuut oorstelp
As ek dink aan hoeveel U vir ons omgee. As ek dink aan daardie donker aand in die bovertrek, toe U self ontsteld was oor die dinge wat met U in die volgende ure sou gebeur. Van disippels wat U sou verraai en verloon. Dat U in die eie ontsteldnis tog vir hulle sê, julle moet julle nie ontstel nie. Daar is 'n God. Daar's 'n Vader in die hemel. Glo in hom. Vertrou hom en vertrou my ook. Ek sal nie in die graf bly nie. Ek sal weer opstaan. En sit in die regterhand van die Vader. En ek sê hulle my hand hou en niemand sê hulle het my hand uitruk nie. In elk geval, as die ergste sou gebeur, in die huis van my Vader, is daar baie wonings. En ek vat julle om by my te wees. Daarom, Here, selfs wanneer die dood oor ons huiwer, selfs wanneer ons in die skaduwee en in die vallei van die dood moet beweeg, dan kan ons weet, ons hoef nie ontsteld te wees nie. Glo in God. Vertrou in hom. Wat jy met respect gesê op sy heup, Abba, jy is veilig. Jy is veilig. Terwyl ons dit so vir 'n paar oomblikke in gebed verkeer, ek wil vra dat niemand sal rondkyk nie. Ek het laag gepreek. Ek wil graag 'n gebed doen vir julle wat vandag ervaar. Beleef dat in jou lewe daar ook golwe is. Miskien 'n tsunami golf wat jou lewe bedreig. Wil ek graag vir jou bid. Ek wil vra dat jy net selfs hulle identifiseer en geloof en sê Here, ek is een van hulle wat nodig het dat U my op U heup sal tel. Here, is so 'n bietjie donker in my lewe. En ek het nodig om U te voel. U liefde, U almag, U sorg. Hou my vas, Here. Sodat die bangheid kan vlug. Wil ek jou vra net vir 'n oomblik as 'n belydenis dat jy glo in God. Dat jy hom vertrou. Net jou hand opsteek daar waar jy sit. Ek sien dit, ek sien dit. Jy gaan soveel hande op. Here God, terwyl jy die hande in die lig is. Dis 'n publieke erkenning, is 'n belydenis. Here, die lewe het my ook getref, die golwe van die lewe, storm ook oor my. Here, ek is ook in die versuur van die bose. Ek soek in die versuur van 'n gebroke wêreld. Here, die deurmekaarheid in ons wêreld, in ons land. Here, ek word ook daardie getref. Here, ek is ook in die oog van die storm. Here, dis nie dat ons onsself wil bejammer. Nie allermins, ons kyk die realiteit in die oë. Ons hoef nie maar meer 'n soort van 'n positive thinking te ons te verbeel, dis nie regtig so ernstig nie. Here, die lewe is 'n harde realiteit. Maar daar's 'n groter realiteit. God. Daar's 'n groter werklikheid. Daar's iets wat onveranderlik is. Die rots van die eeuwe. Here, hoeveel golwe het hulle al te pletter geloop? Hoeveel golwe van ongeloof en in haat en miskenning het al teen U losgebreek en hulle almal is stikkend geslaan. U is nog daar, ons God. En ek wil vanmôre saam met hulle wat 'n hand opsteek, Here, wil ek vanmôre se kindjie net sê, Here, ek vertrou U. Ek het U nodig. Ek wil by U wees. Here, die wêreld wil ons leer dat ons maar manhaftig moet wees. Sterk moet wees. Dat ons nie moet bang wees nie. Dat ons nie moet huil nie. Die Here, by U kan ons maar swak wees. By U kan ons maar sê, help my Here. Ek is bang. En Here, dit maak nie saak uit watter oord en van watter aard die storms is wat U mense bedreig nie. Hier is mense wat dalk 'n storm in huwelik beleef. Wie se lewe geskud word deur 'n gesinskrisis. 'n Kind wat
ontsteltenis veroorzaak. Soos van ons, Heer, wie se finansies so die mekaar is, ons weet nie hoe ons het gaan maak, dit word al moeiliker. Heer, is van ons wat by die werk een krisis het. Is van ons wat een lichamelike krisis het. Heer, ons het alles probeer. Die wetenskap het alles gedoen wat hulle kan. En ons weet nie meer nie. Ach Heere, ek wil nie net in troostvolle woorde nie, maar ek wil in kinderlijke woorde van geloof en vertrouwen in die kracht van God, elk een van hierdie mense aan die opdra nou in hierdie oomblikke. En ek wil bid, o Heere, terwyl ons sy kindjie aan die been van sy pa of ma vastgryp, Heere, slaan net die arm so om ons. Dat ons net sal weet, God het my gehoor. Een ma kan nog haar kindjie probeer ignoreer, maar God sal my nie ignoreer nie. Hy hou my vas, hy tel my op, hy maak my sterk. Niemand kan my uit sy hand uitruk nie. Heer, dat ons vanmorgen uit hierdie gebouw sal uitstap, met hierdie versekerende woord in ons hart. Ons hoef nie te worry nie. Nie omdat die goede nie in ons belang stel, maar ons hoef nie ontstel te wees nie, omdat ons God intens in ons belang stel. So intens dat hy aarde gekom het, dat hy gelei en gesterf het, sodat ons sy lewe mag hê. Ook ander kan nie dood. Ek eer dit daarvoor, Here. Laat nou die vrees van en die vrede van die Here oor ons neerdaal.